Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Het jy al na mense geluister wat beloftes maak? Party mense sit in 'n situasie en dan is hulle vasgevang, een of ander gewoonte, dalk dwelms, dalk alkohol, dalk is dit diefstal of wat ook al. En dan word hulle uitgevang en dan sê hulle, ek beloof, ek sal nooit weer nie. Ek is nou klaar met dit. En dan maak hulle al hierdie mooiste beloftes. Ander mense maak weer ander beloftes aan jou. Hulle gaan dit doen, hulle gaan dat doen, hulle gaan dit koop, hulle gaan dit skenk. En dan aan die einde van die dag dan gebeur dit nooit. Dan kom hierdie skenkings nooit tevoorskyn nie en die beloftes word gebreek. Aanhoudend word beloftes gebreek en die mense stel teleur. Maar ek wil vir u sê vandag, daar is beloftes in die woord van God wat nooit gebreek word nie. Ek word wakker met hierdie ou Pinksterkoortjie, Every promise in the book is mine. Die boek waarna verwys word is die woord van God. Every promise, every word, every line, all the blessings of his love divine. En ek sê, Jesus, u het nog nooit 'n belofte op my gebreek nie. U het nog altyd daar vir my gewees. U is die God wat sê u red, u verlos, u doop met die soete Heilige Gees. U is die God wat al hierdie beloftes maak en u is 'n waarmaker van u woord. U het nog nooit gefaal nie. My vriend, soveel beloftes in die woord van God en ek kan jou verseker, hy gaan jou nooit teleurstel nie. Hy gaan jou nooit te nakom nie. Kyk maar na al die beloftes. Dit wat Jesus vir jou beloof, gaan waar word in jou lewe. Herlewingsgroete.